Goeiedag. Die vraag is dat hierdie nou uitgewerk word, die integrasie van cos tot die mag 3x dx. Ok, nou hier gaan ons weer substitusie moet gebruik, maar die vraag is watter type substitusie moet ons gebruik, want as ons nou sou sê, ons sê u is gelyk aan cos tot die derde x, of kom ons sê ons sit u in cos x, en ons sê nou du dx, dan gaan ons kry, minus sin x dx, en dit skep natuurlik probleem, want ons kan nou nie sien, daar is nie cos x nie, so jy gaan nie, so jy gaan nie daar kan invervang nie, so dit is 'n bietjie van 'n probleem. Ok, so wat ons gaan moet doen is 'n bietjie van 'n ander strategie, en so wat ons kan doen is, wel, ons moet eintlik 'n sin kry, want kyk hier sin, as ons ergens 'n sin kan kry, hierdie ding, hierdie cos tot die derde x kan opbreek in 'n sin, ergens 'n sin, dan gaan ons, as ons dan daai sin kan diferensieer, dan gaan ons cos kry, en dan kan ons dit nou terug invervang. So wat ons gaan moet doen is jy kan daai cos tot die derde x kan jy nou opbreek in cos kwadraat x cos x dx. Ok. En nou, want kyk jy, want jy kan vanaf cos kwadraat x kan jy mos nou 'n sin kry, en dan het jy mos nou 1 minus sin kwadraat x cos x, en hoe was dit moontlik? Wel, as jy kyk na die trigidentiteit, dan is sin kwadraat x plus cos kwadraat x is gelyk aan 1, so dan is cos kwadraat x 1 minus sin kwadraat x. So goed, dit is waar, jy gaan nou net hierdie moes kon identifiseer, dat jy van 'n cos kwadraat x na sin toe kan gaan. Maar goed, dit sal jy maar met deur oefening reg kry. Dan wat jy nou gaan doen is, nou stel ons u gelyk aan sin x. Ok, so ons gaan nou daai sin x gaan 'n u word, maar die probleem is nou moet jy hierdie goeders ook met 'n u of 'n du moet kan vervang. So as ons nou sê du dx, dan het jy nou cos x. Ok, so dan het jy du is gelyk aan cos x dx. Ok, so nou hierdie kan jy nou daarin vervang. Ok, so ons het nou eers, so nou gaan ons het 1 minus u kwadraat, en dan in cos x dx se plek kan ons dan du sit. Nou is dit eintlik baie makliker om die ding te integreer, sodat ons u, as jy daar nou integreer, dan sit ons net u, as jy daar nou integreer, is dit u tot die derde, en dan deel jy hom deur die eksponent plus c, omdat hy 'n onbepaalde integraal is. So dan is jou antwoord, as jy dit terugvervang, met sin x minus sin tot die derde x gedeel deur 3 plus c.